hartelijke woord van welkom aan elkeen van u. Waar ook al jullie ingeskakel is, wil ik sê weer eens, jullie is welkom. En dankie vir soveel mense wat ons op hierdie 1 Samuel reis so ver volg. Dit is wonderlik om te kan sien hoe hierdie ou profeteboek vandag nog in soveel mense se lewens resoneer en dat soveel mense aanklank vind, ook by die ou destydse storie van Israel en ook wat ek glo God dalk mee nou besig is met my en met jou en ook huidiglik met Suid-Afrika en ook met ons wêreld. Ek wil sê jy is welkom hier want God is ook hier. En dit is so 'n wonderlike belofte waarmee ek en jy ook vanoggend kan sit. En dit is daardie absolute realiteit dat God kom sê in die woord, hy is Immanuel, God my met ons, by ons, in ons, saam met ons. So waar ook al jy is vanoggend, wil ek jou uitnooi om net eers vir 'n oomblik saam met my stil te word en dan ook vanoggend Psalm 91 saam met my te bid. Kom ons lei die oog. Hy wat by die Allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sê vir die Here, U is my toevlug en my veilige vesting, my God op wie ek kan vertrou. Dis hy wat jou uit die voëlvangers se wip hou en jou bewaar van dodelike siekte. Hy beskut jou onder sy vleuels en is vir jou veilige skuilplek. Sy trou beskerm jou aan alle kante. Jy hoef nie meer bang te wees vir die gevaar van die nag of vir die aanvalle oor dag, vir pes wat in die donker toeslaan, of vir siekte wat helder oor dag verwoesting saai nie. Al val daar 1000 langs jou, 10000 by jou, vir jou sal niks tref nie. Met jou eie oë sal jy sien hoe die goddeloses gestraf word, omdat jy die Here as skuilplek geneem het, die Allerhoogste as jou beskermer, sal geen onheil jou tref nie, en geen plaag naby jou woonplek kom nie. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm, waar ook al jy gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet in 'n klimp hoef te stamp nie. Jy sal oor leeuws en adders loop, leeuws en slange sal jy doodtrap. Omdat hy my lief het, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. 'N baie lang lewe sal ek hom gee en oor my hulp sal hy hom verbly. Amen. Ons het hierdie Samuel reeks afgeskop, as jy reg kan onthou, in 1 Samuel 3. Dit het daar begin in die tempel toe God met 'n jong profeet Samuel kom praat het deur die woorde van Eli. In 1 Samuel 3 vertel ons eintlik 'n klomp fascinerende dinge en ek wil net so vinnig 'n oorsig daaroor gee, 'n recap, laat julle nie heeltemal verdwaald is met daal waar ons onsself vandag begin nie. In Hoofstuk 3 word daar gepraat van dat die lam van God nog in die tempel gebrand het. En daarmee het ek ook so 'n bietjie uitgebrei en gelaberheid en gesê dat ek glo God nog nie klaar was met Israel nie, maar dat daar sekere dinge was wat moes gebeur het sodat Israel weer eens die teenwoordigheid en die almag en die glorie en die grootheid van God kon verstaan het. Ons kan sien dat Eli oud geword het, dat Eli hierdie hoofpriester wat vir Israel vir soveel jare gelei het, dat Eli letterlik begin blind word het, nie net fisies nie, maar ook blind vir sy eie huis en vir sy eie volk se sonde. Ons sien dat hy doof begin word het vir God se stem en dit wat God hom ook geroep het om vandag en vir Israel te kon wees. Laasweek het ons saam gekyk na 1 Samuel 4 en ons het gesien hoe daar 'n oorlog ontstaan het tussen die Israeliete of die Hebreërs en dan die Filistyne. En as jy reg kon onthou, het ek gesê dat die Filistyne was hierdie gehate seevolk gewees. Hulle het gesê dis letterlik die gehate volk van God. En ons het gesien dat daar basies twee gevegte was tussen die Israeliete en die Filistyne. En in daardie eerste geveg het die Israeliete 4000 manskap op die slagveld verloor. En dan doen die Israeliete 'n bittervreemde ding, wat eintlik nie vreemd is nie. Hulle gaan terug na Silo toe. Dit is waar Eli die hoofpriester van Israel was en by Eli was die ark van God gewees. En as julle kan onthou, die ark van God, het ek nou al 'n paar keer gesê, die Israeliete het geglo dat God manifesteer binne die ark van God, dat die teenwoordigheid van God gevind kan word binne die ark van God. En die eerste keer toe hulle hierdie oorlog wou gaan veg het, sonder God. En toe verloor hulle 4000 mans en toe besef hulle, ons kan nie hierdie dinge doen
sonder God nie. Ons kan nie 'n oorlog wen nie, ons kan niks doen nie, ons kan nie leef, ons kan nie beweeg, as nie vir God is nie. En dan besluit hy om terug te gaan na Silo toe, waar die ark van God is, want dalk is hulle die ark van God binne die teenwoordigheid van die volk kan hê, dalk sal het soveel genoeg inspirasie, motivering wees, om dalk die Filistyne die tweede keer te kan oorwin. En dan vind die tweede oorlog plaas in hoofstuk 4, waarvan ons gelees het, en dan verloor die Israeliete nie net 4000 man nie, maar 30.000 man. Boonop dit sterf Eli, Hofni en Pinhas, Eli se twee seuns, en dan in haar sterwensuur gebruik God Pinhas se vrou, nê, as profetes om eintlik 'n boodskap vir Israel destyds en vir ons vandag te kan gee. En sy sê, Ikabod spreek ek oor hierdie kindjie uit. Ikabod sal sy naam wees, maar dit beteken sonder God is Israel eerloos. En hoe relevant, hoe aktueel is hierdie sterwensuur boodskap van hierdie profetes Pinhas se vrou nie vandag vir my en vir jou as Suid-Afrikaners nie. Sonder God, liewe geloofsmense, ek en jy eerloos. Sonder God is die kerk eerloos en sonder God is ons land en is ons wêreld eerloos. En God het gesê, as die eer nie aan my gaan behoort nie, sal ek jou stroop van jou eer. En die Filistyne het dit gedoen, nê? Hulle het die ark van God gevat. En dit is dan waar ons vandag begin in hoofstuk 5. Israel probeer iets van God maak wat hy in essensie in 'n hartklop nie vir hulle eintlik wil wees nie. Die Israeliete gaan terug na Silo toe en hulle gaan kry die ark van God, amper half as 'n good luck charm of 'n lucky charm of 'n gelukbringer met die hoop dat hulle dalk hierdie oorlog die tweede keer teen die Filistyne kan gaan wen. En dan verloor hulle die oorlog. En ek besef so in ons eie lewens, is ek en jy nie maar ook so skuldig soos die Israeliete ook aan hierdie een ding nie. Ons, wanneer ons in 'n nuwe verhouding is, wanneer ons dalk 'n nuwe besigheidsproposisie voorstel of wil voorstel, wanneer ons 'n nuwe besigheid wil begin, wanneer ons dalk in 'n krisistyd is, wanneer ons dalk met dood of met lyding of met trauma gekonfronteer word, dan doen ons hierdie ding wat ons noem skiet gebeure, is dit nie, ons almal doen dit. Here asseblief. Here asseblief. Dalk moet ek net nou kerk toe gaan, dalk moet ek net gou die dominee bel, dalk moet ek net gou 'n psalm lees want God moet my nou help. En dis wat die Israeliete gedoen het, nee. Hulle het die ark van God gebruik om hulle oorwinning oor die Filistyne te probeer kry. En God het gesê, ek is nie 'n talisman nie. Ek is nie vir jou 'n good luck charm nie. Ek wil nie net God wees in sekere dele of aspekte van jou lewe nie, maar ek wil God wees van jou lewe. Jo, julle, ek wil God wees van jou lewe. En ons almal doen dit, nie. Ons sien hier skiet gebede op en ons lees hierdie psalmpies en ons bel mense en sê, mama, bid vir my, want ek het regtig nodig. En dalk het jy dit nodig, nê. Maar die vraag is net, wil jy hê dat God net van sekere dele of sekere aspekte van jou lewe God wees? Of wil jy hê dat God koning en heerser moet wees van jou hele lewe? God sê vir Israel, sonder my is jy eerloos. Ons het laas jaar in level 5 lockdown ingegaan. En ek wil vanoggend iets van my hart af kry wat hierdie laaste tyd regtig my pla en my nagte laat wakker lê. Nie een keer het ek gesien dat hierdie sogenaamde familiebijeenkomste van ons president geskied met kerkleiers, kerke, gelowiges, met my en met jou of met doodgewone mense op straat nie. My vraag is, liewe geloofsmense, probeer ek en jy nog vandag teen COVID ook 'n oorlog wen sonder God? Want God het duidelik vir ons gewys, sonder hom is en sal ons eerloos bly en wees. Nie een keer tydens hierdie familiebijeenkomste van die president of aankondigings of wanneer hy sogenaamd die land wil toespreek, het ek gesien dat die president ons roep tot gebed en bekering nie. Ek dink sommer aan Jona,
En Jona wat na die stad Ninive toe moes gegaan het. En Ninive was 'n massiewe stad geweest. Dit was nie net 'n dorpie geweest nie. Dit was nie soos Bethlehem of Nazareth geweest nie. Ninive was massief geweest. Mense sê jy kon 3 dae deur Ninive stap en jy sou nie eens die einde bereik het nie. Ninive was massief geweest en God het vir Jona gebruik om na Ninive toe te gaan en te sê Ninive, gaan en bekeer jouself. Draai weg van die sonde af. Draai weg van dinge wat julle wegskeer van God af. En rou. En as jy reg kan onthou, het die koning, die een wat gelei het, die een wat regeer het, gesê vir 40 dae sal ons rou. Sal die mense treur en sal hulle nie eet nie, sal hulle letterlik vas om die teenwoordigheid van God te kan soek. En wat het gebeur? Verder. God het Ninive gespaar, nê? Is dit nie? Nie een keer het ek dit gesien in ons land nie. En dan wonder ons hoekom al die dinge gebeur. Hoor baie mooi wat ek vanoggend preek. Ek sien hier nie as 'n oordeelsboodskap of 'n waarskuwingsboodskap nie, maar ek sê net dat ons regtig moet terugkeer na die hart van God toe. Al hoe meer word godsdiens geonderdruk in ons skole, om die werksplek en vandag ook in ons kerke, nê, daar's 'n nuwe Pepida wetgewing wat godsdiensvryheid in ons land wil eintlik beperk. Ikabod het met Israel gebeur en God het die eer kom wegneem. En God sê vir my en jou, ek sal die eer ook om wegneem, want hy die eer nie meer aan my behoort nie. Kom ons loer vandag dan saam na hoofstuk 5. Ek hoop julle onthou alles, want vandag gaan ons sien hoe die Here nie net genade het teenoor die Filistyne nie, maar hoe die Here se straf ook op die Filistyne sou wees. Kom ons lees saam. Die Filistyne het die ark van God gevat en dit van Ebenhaser af na Asdod toe gebring. Ja, die Filistyne het die ark van God gevat. Hulle het na die tempel van Dagon toe gebring. Dis die God wat hulle aanbid het, die oorlogsgod, en langs Dagon neergesit. So langsaan Dagon, hierdie oorlogsgod van die Filistyne, het hulle die ark van God neergesit. Toe die Asdodiete die volgende môre opstaan, het Dagon vooroorgeval op die grond gelê voor die ark van die Here. Hulle het vir Dagon opgetel en op sy plek neergesit. Die volgende dag het hy vroeg opgestaan en Dagon het weer vooroorgeval op die grond gelê voor die ark van die Here. Maar hierdie tweede keer wat hy voor die ark van die Here gelê het, is die kop van Dagon en sy twee hande afgebreek en dit het op die drempel gelê. Net sy lyf het oorgebly. Dink julle God is besig om die Filistyne iets hier te probeer wys? Natuurlik, nê. Daarom trap die priester van Dagon en almal wat in Dagon se tempel ingaan tot vandag nog nie op die drempel van die Dagonstempel in Asdod nie, een van die stede van die Filistyne. Die Here het die Asdodiete swaar gekastei. Hy het Asdod en sy gebied in beroering gebring en hulle met pestswere getref. Toe die mense van Asdod sien dat dit so gaan, sê hulle: "Die ark van God van Israel mag nie by ons bly nie, want sy hand lê swaar op ons en op ons God Dagon." Hulle het die boodskappers gestuur en al die regerers van die Filistyne en Asdod laat bymekaar kom en gevra: "Wat moet ons maak van die ark van God van Israel?" In plaas daarvan dat die Filistyne bekeer, in plaas daarvan dat hulle besig is om agter te kom wat God eintlik vir hulle probeer wys, stuur hulle liewer steeds die probleem weg. Ons wil net nie meer, ons wil nie meer die ark van God in Asdod hê nie, ons gaan hom liewer steeds wegstuur, nê. Die regerders het dit gesê: "Die ark van God van Israel moet na Gat toe gaan." Gat is nog 'n stad van die Filistyne. So hulle is net besig om die probleem te divert, probleem weg te skuif. En hoe doen ek en jy dit vandag nie om die probleem liewer te aan te spreek, skuif hulle die probleem weg. Hulle het toe die ark van die God van Israel daarheen gebring. En nadat hulle dit gedoen het, het die Here 'n baie groot beroering ook in die stad veroorsaak. Ek wonder hoekom. Hy het die mense van die stad, klein en groot, met 'n plaag getref. Ook by hulle het daar pestswere uitgebreek. Daarna het hulle die ark van God weggestuur na die derde stad van die Filistyne toe. Luister nou mooi, Ekron toe. Die ark van God, toe die ark van God in Ekron kom, het die Ekroniërs geskreeu: "Hulle het die ark van die God van Israel na ons toe gebring om ons en ons mense dood te kan maak." Maar hulle bekeer nie, né?
Hulle het die boodskapper gestuur en al die regeer van die Filistyne laat by mekaar kom en gesê, stuur weg die ark van God van Israel, laat het na sy eie plek toe gestuur word en teruggaan, so dat het nie ons en ons mense doodmaak nie. Daar was 'n dodelike siekte in die hele stad. Die hand van God het swaar geleë op hulle. Die mense wat nie gesterf het nie, is met pestswere getref. Die geskreeu in die stad kon baie ver gehoor word. Tot en met sover. Hou sommer julle Bybel oop. Dit is interessant as jy in hoofstuk 5 lees, is dit nie? Het julle al gehoor dat mense baie keer sê hulle vind dit moeilik om die Ou Testament te kan lees? Iemand sê nou dat vir my, Frits, ek sukkel om eintlik die Ou Testament te lees van Genesis tot en met daardie Italiaanse profeet Maleagi, sukkel ek om die Ou Testament te lees want die Ou Testament is eintlik donker, nê? Die Ou Testament is vol geweld en oorlog en God se straf en God se oordeel op mense en daarom kies mense vandag doelbewus om liewerste die Ou Testament te vermy en te fokus op die Nuwe Testament waar God se liefde en God se vrede en God se genade maar ook sy geregtigheid gevind kan word. En so vermy hulle die Ou Testament, maar dit is vol oorlog en geweld en straf en pestswere. En daarom kies ons vandag om die Nuwe Testament te lees, want ons is eintlik bang vir dit wat in die Ou Testament staan. Maar vandag in hoofstuk 5 sien ons eintlik fragmente, sien ons stukkies, sien ons dele van God se genade. Ons sien hoe God letterlik vir die Filistyne wil kom wys. Ek wil ook julle God wees. Ek weet julle is heidense volk, ek weet julle is heidense nasie, ek weet julle dien heidense gode, maar ek, wat die God is van Israel, wil ook eintlik die God wees van julle. God is nie klaar nie. En net soos daardie lamp in die tempel gebrand het destyds, wil God eintlik die lamp onder die Filistyne in hierdie stad Gat en Ashdod en Ekron van die Filistyne wil laat brand. Maar net soos die Filistyne destyds is ek en jy ook blind daarvoor vandag. Soos Israel apaties begin word het elke man en vrou eintlik maar net begin doen wat hulle wil. En ons sien vandag het ook oral in ons gemeenskap en in ons dorp en in ons land vandag, nee, mense doen letterlik net wat hulle wil. Geloof is eintlik nie meer 'n kwessie nie, die kerk ook nie en God het stiller en stiller begin word. Of het hy? Liewe geloofsgemeente, die lig word altyd gevind in die donkerste tye. En genade wanneer ek en jy leer om 'n doelbewus nie meer mis te kan kyk nie. En God wil hier in hoofstuk 5 en vandag vir my en jou ook kom wys dat die Filistyne ongelukkig oor die grootheid en die majesteit en die genade van God self mis gekyk het. Nou ons lees van hierdie vreemde God met die naam Dagon en ek gaan nou vir julle 'n prentjie opsit oor die heidense God Dagon wat die Filistyne gedien het. Nou net om iets te verstaan van hoe dit destyds gewerk het is dat die Filistyne eintlik 'n pantheon van gode gehad het, nê. Hulle het 'n magdom van gode gehad wie hulle gedien het en hulle het 'n god gehad vir liefde, 'n god gehad vir oorlog, 'n god gehad vir landbou ensovoorts. So hulle het 'n klomp gode gehad wie hulle aanbid het en ook gedien het. Nou Dagon was een van die gode wat die Filistyne gedien het. Dit was die god van oorlog gewees. Nou onthou julle in hoofstuk 4 het die Filistyne mos die ark van God gevat en in hoofstuk 5 sien ons dat die Filistyne toe so vol is van hulle self, so vol is van hulle eie glorie en hulle eie eer en dan kom sit hulle die ark van God letterlik voor hulle god, die god van oorlog, Dagon neer. En dan lees ons verder in hoofstuk 5. Julle en dit maak my eintlik opgewonde om te kan sien hoe groot God is en wat God doen en hoeveel keer God vir die mense probeer wys, julle is besig om my te mis en ek is besig om my genade letterlik vir julle te wys en julle leef en julle beweeg verby dit. Daardie volgende oggend lê Dagon letterlik op sy gesig voor die ark van God. Daai beeld het letterlik voor die ark van God geval. En dan maak die hoofpriesters van die Filistyne nie eintlik iets daarvan nie, nê. Hulle sê jong, ons probeer dit gou toepatch en ons probeer dit gou. Koos, bring vir my asseblief die gom, die wondergom en dan sit ons vir Dagon bymekaar en dan fix hulle hierdie probleem en hulle probeer hierdie probleem daai word want hulle wil net nie bekeer nie, nê. En dan daai volgende dag kom sit hulle weer
verdaag hom voor God en dan gebeur dieselfde ding, maar hierdie keer laat God Dagon se kop en beide sy arms afval. Sjoe, is dit nie fantasties nie? God onthoof letterlik die heidense God. En nog steeds kan die Filistyne dit nie sien nie. Nog steeds kan hulle nie agterkom dat God eintlik 'n boodskap hier vir hulle het nie. Pesweer het breek uit. Mense word gestraf. Mense skree, mense is honger, mense is in beroering soos vandag, nê, maar nog steeds kan hulle nie erken en bely dat God die almagtige een is, die een is wat hulle al reeds sal kan red nie. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek vind dit nou nogals bitter ironies as 'n mens 'n God moet optel, toeplak en sy eer probeer herstel. En dis wat die Filistyne probeer doen het met Dagon, nê? Het hom letterlik bymekaar gemaak, hom toegeplak en hom weer voor die ark van God gesit. En God het vir hulle tweede keer kom wys, julle, dit gaan nie werk voor my nie, want ek is magtiger en groter as julle God Dagon. Die klisjé vandag wat ons het is dat baie mense sê ek wil eers sien voordat ek glo. Is dit nie baie mense sê, "Jong, ek wil nie sien voordat ek glo nie." En ons sê dit vandag ook nie, as die regering sê of mense sê, "Die son skyn," dan sê ons, "Jong, ek wil eers buite gaan kyk of die son skyn nie." Ons is almal skuldig daaraan, nê. Ons sê baie keer om te sien is om te kan glo, maar my vraag is in hoofstuk 5 is om te kan sien werklik om te kan glo. Hulle sien die Filistyne het nie een keer nie, nie twee keer nie, maar in al die ander stede van die Filistyne ook agtergekom dat iets groters aan die gebeur was, maar hulle het dit onken of dalk uit arrogansie mis gekyk. Wat die Filistyne nie besef nie, is dat God eintlik hulle God ook wil wees. Dat destyds net soos die stad Ninive God die mense tot bekering wil bring. Dat God vir hulle wil wys, ek wil koning wees. Nie net van oorlog en van liefde en van al die dinge nie, maar ek wil koning wees van jou hele lewe. Maar steeds sukkel die Filistyne om dit te kan verstaan. Een van my vriende het altyd hierdie ding gehad dat wanneer ons in 'n maar gebraai het of ons is by die dam of ons is op 'n berg, dan het hy altyd vir my gesê, "My vriend, hoe kan jy al hierdie dinge sien en steeds nie in God glo nie?" En wat my vriend altyd daarmee geïmpliseer het is, hoe kan 'n mens vaskyk aan die majesteit en die grootheid van God sonder om erkenning vir God daarvoor te kan gee? Jy sien, maar dit is presies wat met die Filistyne gebeur het. Filistyne mense, hoeveel kere wil julle weer vir Dagon, julle heidense God, julle God van oorlog, op sy plek weer probeer sit sodat julle verstaan dat daar letterlik iets groter is om julle en dalk in julle te kan gebeur. Hoeveel keer, Filistyne, wil julle sien voordat julle glo? Hoeveel keer, Suid-Afrika, wil ons sien voordat ons begin glo? Jy weet, Jesus het in die Nuwe Testament gekom en het gesê, elke tong sal bely en elke knie sal buig. Die knie het daardie dag ook in die Filistyne se tempel gebuig, toe Dagon voor God gebuig en letterlik onthoof is. En mense sou verwag het dat nadat die Filistyne twee keer die gesien het, nadat hulle gesien het dat die straf en die oordeel van God op hulle is, en nadat hulle pesweer onder die mense uitgebreek het, dat hulle so bekeer, nê, dat hulle hulle lewens totaal en al radikaal 360 grade sal omdraai en na God toe sal kom. Maar dit gebeur nie. In plaas daarvan om te bekeer, skuif hulle die probleem weg van hulle af. Jesus, julle, hoeveel keer gebeur dit nie met ons ook vandag nie? Wanneer die Here so duidelik met ons praat, met ons land en met ons regering, met ons kinders en met ons kerke, dan vat ons die probleem en ons skuif die probleem, soos die Filistyne die ark van God geskuif het na die drie Filistynse stede toe. En daar bly die pesse en die swere
hulle tref, in plaas daarvan om die probleem van hulle eie ongeloof, hulle heidense geloof, aan te kan spreek. Hulle het God letterlik ervaar en gesien, maar nog steeds het hulle nie geglo nie. En vandag sien ons dit oral om ons ook vandag. Daar is soveel mense wat vandag sien, deur COVID of nie deur COVID nie, maar nog steeds sukkel om te bely dat Jesus die Here is. My hart breek elke keer wanneer ons president op die TV praat en ek hoor dat hy nie ons land beveel en roep tot bekering en omdraai nie. Want jy sien, dit is net nog 'n probleem wat ons verskuif, is dit nie? My hart breek elke keer as ek sien hoe ongeregtigheid en korrupsie onder die mat toegesmeer en ingevee word en dat die sogenaamde familiehuis se sondes net destyds soos Eli se huis onder Hofni en Pinhas ook misgekyk word. Jesus het gekom en gesê, daar is geen verlossing by iemand anders nie. Daar's geen redding nie. Daar's geen saligheid nie. Daar's geen ander naam op aarde wat die mense kan aanroep om verlos te kan word nie. So my vraag vir jou is vandag, liewe geloofsmense, is om te sien werklik om te glo? Of is om te glo werklik om net blindelings maar gelowig te kan vertrou? Die Filistyne kon 'n paar keer God sien tot wat God in staat is. Maar nog steeds het hulle nie bekeer nie. Hoeveel keer wil ons nog vandag in hierdie land sien hoe dinge besig is om te verander? Voor ons iets gaan doen. Mag die God van Israel, mag die God van verlossing en redding jou vanoggend aan jou hartsnare kom trek. Sodat jy sal bewus word van wie jy is, jou eie nietigheid, jou eie broosheid, jou eie stikkendheid, jou eie sonde voor God. En mag jy dan op 'n plek kom in jou lewe waar jy kan sê, Here, U alleen is die Heer. Gebruik my, bou my, vorm my, stuur my. God se vrede.